Daar kom bij onze club. Die eerste ding wat hulle sê, dan bedanken hulle ons. Dan zeggen hulle, als ons nou vir julle soek bij mekaar, kijk julle bejaarde mensen, julle het soveel wijsheid. Ons kan baie van julle leer. Ons solide gouden burger hierdie week op The Golden Years is die 70-jarige Dorothy Rosenberg. Dorothy was in die klein vrystaatse dorpie Kroonstad geboren. Haar familie het later naar Johannesburg getrek, waar sy school gegaan het en nou nog bly. My volle naam is Dorothy Rosenberg en ek is geboren op die 4 Augustus 1934. Ek het 2 broers gehad. Jonger is ek, maar albei is oorlede. My pa was oorspronkelijk van Warmbad, maar my ma was woonachtig in Kroonstad. My pa het van Bloemfontein gekom, want hy was 'n onderwyser, maar toe hy in Kroonstad kom, toe word hy 'n hoof. My ma het altyd my kinders die stories vertel, nie eintlik van my, maar van hulle. Sy sê al Sondagmiddag was die jong meisjes en die jong seuns baie lief om tennis te speel. En sy was geloof blijkbaar een goeie tennisspeler, so ook my pa. En dit is daar wat die ding begin het. O, my magtig, daar valt uit, hulle sal so oud, jy weet. Hier is my ma en my pa se trouwfoto daai. Die foto het geskeer en ek is baie jammer oor dit, want my broer het gehad wat nou oorlede is. Dit is my moeder en haar vriendin en dis weer ek en my niggie en my tante. O, hier staan my oppa, dit is in die Vrystad waar ek groot geword het. My oppa was oorspronkelijk van België. Nou, toe het hy hier land, toe het hy in die Kapen gewoon. En dit is die snaakste story wat hy vir ons gevertel het, hoe het hy in die Vrystad beland. Hy sê, hy het woorde gewissel met 'n man. En die man het hom 'n vuishou gegee. En toe slat hy die man om, dat hy daar plat lê. Maar ongelukkig, ek weet nie wat het met die man gebeur nie, want hulle was streng daai dag. Soos my oupa altyd gesê, toe sit hulle my oor die bord. Dis nou in Engels over the border. Van die Kaap provinsie na die Vrystad toe. En dit is waar hy my oma ontmoet het. In die Vrystad. En toe het hulle getrou en hulle het 10 kinders gehad. Maar as kinders het ons nie besef dat hy 'n wit man is nie. Want ons oor oopmaak toe sy daar. Is eers toe ons groot en getrouwd is, toe kom ons achter. Maar my oupa is nie, met sy aksent is nie van hier nie, maar as 'n kind, jy sien nie kleer nie. My vader het blijkbaar nie meer, hy wou blijkbaar nie meer onderwijs gee nie, want ek dink in daardie dae was die salaris baie min. En dit is met die doel wat hulle Johannesburg toe getrek het. Toe ons hier in Johannesburg aankom, het my pa werk gekry as 'n bestuurder van 'n vragmotor. En dit het meer geld betaal as wat hy verdien het as 'n hoof en 'n onderwyser. En dit is oor die rede wat hy die onderwys verlaat het. Wel, ons het in die area daar in, hulle het genoem City en Suburban, wat nie baie ver uit Johannesburg die groot stad is nie.
Je weet daar in City and Suburban was het net een paar mensen wat daar gebleven, want daar was baie fabrieken daar. Ons het gebleven boer en hulle het onder afgebreek, maar binnenin. En hulle het balken opgezet om die gebouw op te hou. Maar blijkbaar was die balken nie sterk genoeg om die gebouw op te hou nie. En ek was destijds niet thuis geweest nie, toe sit ek in die bioscoop, ek en my vriendin. Toe kom die vriend Arthur, en hy kom en hy sê, Dorothy, met huis toe kom julle gebouw het ingeval. Sê, hy loop man, wat so nonsens praat jy nou? Hy sê, julle gebouw, nou hy was een tergees, julle gebouw het ingeval. En ek sê, loop man, ek stel nie belang nie. Maar toe kom die Asje met sy flits. En hy skyn dit, en hy vraag, wie is Dorothy? En ek sê, ek is Dorothy. En toe skrik ek nou, want toe weet ek nie, wat gaan nou aan nie? Toe sê hy, jy moet gaan, julle gebouw het ingeval. Maar ek hardloop uit die bioscoop uit. En toe ek by die hoek kom, toe sit net ambulance en dan die fire brigade. En ek het gehardloop en ek het na my broer gesoek, wat destijds was my ma by my oma. Sy het gaan vakantie om met my jonger broer. En terwijl ek nog so daar staan en begin huil, kom, ek weet nie, was dit een man van die ambulance of was hy van die fire brigade, ek kan regtig nie sê nie. Maar toe kom hy en hy dra my tante se dogtertjie. Sy was min of meer een jaar en hy bring die kind uit al die rommel uit. En ek het later verneem dat haar peekie het voor die jankas gestaan. En toe dit sak, die gebouw, toe slaan die hangkas om en hy val op haar bekie. En al die rommel het boe opgeval en sy was daar in die bekie veilig. En ek het daar gevat en ek het daar gestaan en gehuil en nie geweet waar toe nie. My ma was nie thuis nie, my pa was in die werk. En toe kom my pa uiteindelik, want ek weet nie hoe hy geweet wat het gebeur nie. En toe ons nie plek om te bly nie. Ja, maar ek het een niggie wat in Sophia Town gebleven, die beroemde van Sophia Town. Sy was veel ouder as ek. En hulle het te hore gekom van dit en hulle het een kar gehuur en hulle het gekom daar, want baie ver van Sophia Town van City and Suburban. En hulle het ons kom haal. En dit is hoe ons nou, dit gebeur, dat ons nou in Sophia Town gaan bly het. Sophia Town is een plek met een ongelooflike geschiedenis. In die vleer van haar bestaan was Sophia Town die middelpunt van die politiek, jazz en blues in Suid-Afrika. Dit roep herinneringen op van een eens levendige, creatieve en multiculturele gemeenskap. Sophia Town het die Young Americans was hulle genoem en hulle Soosie-Amerikaners aangetrek. Daai tyd toe ze die zoetsoets weet, met die ketting wat so gehang het. Ja, hulle was altyd baie mooi gelyk met hulle kleren, maar hulle was een gang waar hulle het nie mense gemolesteer soos vandag nie. Ek kon omtrent 12 gewees het, wat ons daar ingetrek het, want ek moet nog een bus neem om na City and Suburban school toe te gaan. En ek het nou my schooljare daar klaargemaak en toe gaan ek hoërskool toe. Hier in wat ons genoem het Vitas. Ek het nou met die vier seuns geloop of, maar dit was snaaks vir die ou mense, want hulle kon nie verstaan hoe kan een meisiekind net met seuns wil loop nie. Maar ek het dit geniet. Want daar was die skinnepraatjes met hulle. En hulle was nogal baie goed vir my. Hulle het altyd vir my opgestaan. Ek het vir Hubby geken, want hy het oorkant ons geblei. Hy was een jong man wat baie lief was vir sy sport. Kyk, elke jaar as die seisoen oor is, nee, dan het hulle trofee gegee vir die beste klub. Nou, hy het altyd die trofee gaan haal as kaptein. En die meisies was nou baie mal oor die ding, maar ek
nie belang gestel nie. Maar die, die dans, die, toes ek al 17, 18, die ouderdom, toe was ek daar. En hulle klipkleur was royal blue en geel. En ek het my mestoe uitrusting gemaak van royal blue en geel, want ek was een supporter van die klub gewees. En omdat my naam Dorothy is en die klub sy naam is Destroyers, het ek so die laat uitwerk. En ek het daar gesit in gesels met my vriende, en toe geslop die verhoog, en toe sê hulle, toe kondig hulle aan dat die kaptein van Destroyers om voor en toe kom, en die trofee kom ontvang. En hy kom, hy was aan die ander kant van die saal, en hy loop oor, en hy griep my by die hand, en hy sê, kom saam, ons gaan nou die trofee haal. Ek sê, pat, nee, nie ek nie, en hy ruk en plik aan my, en ek het so skaam gekry, want toe lyk het al die mense kyk nou vir my, en gehoorsamig is ek maar nou op die verhoog met hom, en ek het maar saam met hom die trofee ontvang. Jammer, ek het nie die kiekie om vir julle te wys nie, maar dis wat gebeur het. En van daardie tyd af toe begin ek om in 'n ander lig sien. Ek het gehuil op my troudag. Toet my pa my nou uit die huis, hy bring ons ons in die kar, begin te huil. Ek weet nie, was het senuwees of wat, en my pa sê vir my, hoorie som, is nooit te laat nie. As jy wil terugdraai, dan draai ons terug, toe hy het nou meer, want dit wil ek nie gedoen het nie, jy sê. Maar hy sê toe vir my, hoe harder ek huil, hoe meer pa my pa my. Maar uiteindelik het ons by die kerk aankom, o, toes ek enig vol glimlach. En ek kan net van oor tot oor, lach ek nou. Maar ek het een baie goeie man gehad. Jy weet, hy was een true gentleman, kan ek maar sê. In my gedachte, hy sal altyd daar wees vir my. Maar die Heer het ander planne gehad. En dit was iets wat ek myself oor verwyd het. Dat ek nie kon beter met hom gepraat het. Maar die was destijds toe in Sophia Town gewoon het. En daar sit ek met my oudste seun. En hierdie is ook hy. Hier sit ek met my jongste seun, Ries. En dit is nou my drie kinders, Keith, Roma en Ries. Ries was die, is die jongste van allemaal. Dit was nou in Sophia Town, die goeie oude daan Sophia Town. En ek dink die was op 'n Kersdag, waar Roma en Keith, dis die tyd wat ons uit Sophia Town getrek het, wat ons nie regte woonplekke gehad het nie. Toe woon ons in 'n winkel. En dit was voor die winkel geneem, hierdie foto's. My eerste werk het ek aangesluit by 'n maatskappy, met die naam van United Tobacco Company. En daar het ek begin werk. Dit was my eerste werk en my laaste werk. Ek het 35 jaar daar gewerk. Ek het eers begin op die fabriekvloer werk. Ek seker ek het potentiaal gehad, ek weet nie, maar toe verskuif hulle my, toe gaan ek in die laboratorium werk. En toe het hulle vir my klerk gemaak. Toe was ek daai jare die eerste kleerling klerk in daardie maatskappy. Want jy kan besef, dit was in die apartheid jare gewees. En hulle kon nie glo nie. Party van die dames het vir my gesê, hoe het dit gebeur dat jy 'n klerk geword het? Ja. Selfs al was Dorothy besig om die verloop van die geskiedenis by haar werksplek stadig aan te verander, het apartheid nog steeds hoogtye gevier. Met die gedwonge verskuiwings wat onder die groepsgebiede wet in 1955 plaasgevind het, is inwoners van Sophia Town kragdadig verwyder en in township huisies in afgeleë plekke soos Meadowlands, Lanesia, Western Colored Township, nou bekend as Westbury, in Noordgesig gegooi. Maar die mense betoog, en ek dink dis dames daar wat hy gesang, ons dak nie, ons polla hier nie, Meadowlands, Meadowlands, jy weet.
En ons het een ochtend wakker geskrik met die geraas. Was omtrent so 4 in die ochtend. Toe is het die groot oorlog trokke wat gekom het. En hulle het nie die kleerlinge geneem. Hulle het al die swartes geneem. En die kleerlinge en die Indiërs en die Chinese het achtergeblei. Maar ons moes ons eie blyplek gesoek het. Ons het nie daarvan gehou om weg te trek uit Sophia Town. Want soos die kinders vandag sal sê, Sophia Town het 'n goeie vibe gehad. Ek dink van destyds wat ons uit Sittian Suburban hier naartoe getrek het, waar die gebouw ingeval het. In die area was daai tyd Sophia Town genoem. En oorkant ons het swartes gebly, Indiërs, Chinese. En dit was so 'n kosmopolitaanse gebied gewees. En ons het so goed oor die weg gekom. Ek dink aan die dag wat ek en my man getrou het. Het die hele straat soos hy hier is uitgekom. En ons het hier vir jare gebly. Tot destyds wat die ons moet hier uit verhuis. En toe word die 'n wit area. En toe word het genoem Triomf. En dit is waar ek gewoon het. Dit was destyds 36 Johannes weg gewees. En nou sien ek, is een nieuwe nommer, is nommer 7, maar dit was nie ons huis nie. Ons huis was gesloop. En toe hulle nou weer hier begin, al die huise, is nieuwe huise wat hulle destyds gebou het. Ek was 55 toe ek aftree. En ek het 'n vriendin gehad wat saam met my gewerk het. En toe het sy ook by die huis gebly, maar toe, want sy was 'n Methodist gewees. En toe vra hulle om te kom kook vir die bejaardes daarso, né? En toe het sy nou daar en sy daar gewerk. En sy bel my eendag en sy sê vir my, Dorthy, man, ons gaan aan die Pretoria dieretuin toe. Wil jy nie saamkom in die dag saam met my deurbring nie? En toe sê ek, ja, natuurlik ek sal. Sedert Dorthy daardie uitnodiging ontvang het, het sy nooit weer teruggekyk nie. Sy het 'n permanente lid van die ouer persone klip geword. En as gevolg van haar fantastiese geaardheid en vermoë om te organiseer, was sy gevra om die koördineerder te wees. As hulle iets wil weet, hulle tel net daar van op en Dorothy. Dit happened or that happened, so iets. En sy sê altyd daar is om vir hulle, jy weet, direkte ding te sê. Om vir hulle uit te help met iets. Hy kyk daar is Ruth. Jy het glad uitgekom om ons te ontmoet. Ek is blij op. Ek gaan altyd mense besoek, ek doen dit graag. Ek het vir Elaine genooi om saam met my te gaan, net om te vir hulle aan te moedig. Ach, goed om vir jou te sien. Kom julle maar. Dankie, dankie, dankie. Is dit jy waar jy jong was? Ja, vandag is my getroude dag. Is dit jou troude dag? Jy was een mooi vrou man. Machtig, kyk net jy so. En het was maar net 19 dag. Wel, is dit jou man daar hier ook? Nee, hy is my oudste broer. Jou oudste broer. Jy was een mooie vrou gewees, jong, toe jy jong was, ja. En kyk hoe hy kyk, nou. Nee, maar ons wat oud en is ons oud is en verander ons, is dit nie waar nie?
gaan dit voortbrengen. Ja. Ik ken vir Dorothy 25 jaar. Baie, ek leer baie. Baie geleer van haar af, ja. Ek is eintlik soos haar sister. Sy het baie goeie manier, kan mooi praat met een mens. En vir een mens waar jy verkeerd is, nou recht praat. Dorothy se vriendskap beteken baie vir my. Ja, dis die poppe wat ek so geadmireer daar die dag. Kan ek net hierdie ene sien met die prachtige lange haare. O, daar is die rechte porselein poppe, nee. Die lijn kyk net die so. Jy het seker die ene baie lang. Ja, kyk, die lyk amper soos rechte haare, nee. En kan jy ons gauw een van die anders ook wees, nee. Daar met die krom krulletjies. Met die krulletjes. Sit het maar sommer net daar op. Oh, ja. Dolly Parton. Ach, dit is te prachtig. En ek denk die waarde van die poppe is baie geld nou, nee? Want jy sal nie die poppe, soort poppe kry nie, ja. Oor die jare het Dorothy en ander ouer persone in en om haar area gesikkel om 'n permanente spasie vir hulle sosiale klap te kry. Maar onlangs het hulle 'n plek verkry waar hulle gereeld kan ontmoet en voortgaan met hulle aktiwiteite van naaldwerk, breiwerk, handwerk, sang en dansroutines, sowel as om hulle gereelde uitstappies te beplan. Hallo Timby! As ek moet oor die klap praat, dan gaan julle nie eens toe gaan. Regtig. Dit beteken vir ons ou mense baie. Jy weet, dit is waar ons vergader. Ons praat dieselfde taal. Ons doen die dinge op dieselfde manier. En as ons uitgaan, ons kyk na mekaar. Die een help die ander een. Ek dink ons kan net vir 'n oomblik gaan oefen, hè? Die dans wat ons wil graag doen. Kom, laat ons maar gaan en gaan begin oefen. As dit nie vir die klip is, dan weet ek nie wat so ons gedoen het nie. Want daar's so baie plekke wat ons gaan. Ons neem deel in sangcompetities, ons doen aerobics, ons gaan na museums toe. En ons gaan, soos word gereeld vir ons, om bioscoop toe te gaan. En ek wil nie praat van, elke jaar is daar een week vir die bejaardes, nee, Oktober maand. En dan word daar gereeld vir baie dinge vir die ou mens om te doen. Ek dink ons kan hier staan, dan loop ons maar so om, nee. Ah, ons was maar gewoonlik maar by die huis. Ons huis werkies maar gedoen. Oor die potte gestaan maar met die kinders en so aan. Maar hierso, ons is baie, ons is tevrede. Ons voel ek om hier te wees. I'm seeing those old people dancing and making a difference to other people. It also motivates me to see that at this age that they are in, it's not a boring stage. You can still make a difference and motivate others. So I'm proud of them, hey. Jy weet altyd as iemand daar kom by ons klub, die eerste ding wat hulle sê, dan bedank hulle ons. Dan sê hulle, as ons nou vir julle soek by mekaar, kyk julle bejaarde mense, julle het soveel wysheid. Ons kan baie van julle leer. As jy betrokke by ons wil raak en jou stories wil deel, moet jy asseblief 'n e-pos stuur aan thegoldenyears@sabc.co.za. Jy kan ook kommentaar lewer op ons Facebookblad, The Golden Years op SABC2, of tweet @GoldenYearsSABC2.